Vinnige crash course hier in die blokstrategie. Baie eenvoudig. Jy merk natuurlik net jou trendlyn van bo na onder. Dan wag jy vir die break. Jy het jou break gekry, so jy merk die twee candles voor die break. Dit gaan natuurlik jou blok wees. So nou het jy klaar jou blok, jy het alles wat jy nodig het. Wag vir die prys om terug te kom na jou blok toe. En van daar af kan jy natuurlik jou trade enter en jy kan van manage soos wat hy nou aangaan. Baie eenvoudig. Kom ons kyk na 'n ander voorbeeld. Gaan maar net terug, jy soek natuurlik jou trend. Daar het ons 'n lekker trend, jy het jou break. Jy merk jou twee candles na daai break, voor die break. Jy het natuurlik jou blok. Sodra die prys terugkom na die blok toe, enter jy jou trade. Stop loss net onder daai blok, so twee candles onder die blok, nie direk onder die blok nie, anders gaan jy vir jou verloor. So manage jy hom nou op al die pad, jy trail jou stop soos wat jy happy is en ja, dan maak jy lekker profits. Soek gou-gou nog iets. Hierso is een wat natuurlik nie gaan werk nie. So hoekom hy nie werk nie, is daar is nie 'n opposite candle in daai trend nie, soos daar. As hy nie 'n opposite candle het nie, is hy nie sterk genoeg nie. Kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld. Bietjie teruggaan, daar is nog 'n enetjie, 'n hele paar opposite candles in daai downtrend. Jy het natuurlik jou break candle wat hom gebreek het. Jy merk jou twee candles voor daai break. Dit is jou blok. So dis hoekom dit belangrik is om jou stop loss nie direk onder daai ding te sit nie. Jy sit vir hom so 2 tot 3 candles onder die blok, want andersins gaan hy vir jou eet. Jy gaan net uit wees en dan gaan hy move. So lekker profits. Kom ons kyk gou na die smash markte. Selfde prinsip, jy het jou trend, jy het jou blok wat jy merk, twee opposite candles. Jy trek vir hom deur tot waar hy wil wees en dis dit. Daar enter jy jou trade en jy hardloop nou maar net die profit soos wat jy goed dink. Jy trail vir hom al die pad. Afhangende van hoeveel jy risk to reward is, dan maak jy profits al die pad. Plain simpel, eenvoudig.